7. Dit gaan oor Marlene. Vruchtevliee bly om Marlene se vrugterangskikking, wat sy vir die boervrou van die jaar competitie ingeskryf het, dwarrel. Sy vang 'n paar en wil hulle die leviete voorlees. Sy kyk diep in die een vrugtevliegie se oogies en sien dat hy swart oogies het. Die ander een wat in die hoekie van die bottel sit, het grys oogies. Watter nageslag sou hulle hê indien sy hulle loslaat en hulle vlieg weg om hulle eie gesinnetjie te begin? By muggies is swart oë dominant oor grys oë. Gebruik 'n hoofletter B vir swart oog en 'n klein letter B vir grys oog. OK. So het sien jy, hier probeer ons vir jou leer, jy moet dwars deur die vraag lees, want soms gee hulle eers aan die einde van die som vir jou die inligting wat jy nodig het. By muggies is swart oë dominant oor grys oë. En gebruik 'n hoofletter B vir swart oog. OK, kom ons gaan. OK. Hoofletter B. Dit is die dominante geen vir swart oë. Want in vorige geleenthede wou die leerders byvoorbeeld 'n hoofletter S gebruik het, want dit staan vir swart oë. Maar dis hoekom ons hierdie vraag so saamgestel het dat hulle hom dwarsteer moet lees. 'N klein letter B is die resessiewe geen vir wat is die ander oog? Grys oog. Goed. P1 fenotipe. Sy kyk diep in die een vrugtevliegie se oogies en sien dat hy swart oogies het. Die ander een wat in die hoekie van die bottel sit, het grys oë. Die genotipe. As hy sê swart oë, het jy nou al by die vorige vraag ons geleer, hy kan of homosigoties wees, want volgens jou resep is 'n hoofletter B swart oë, maar hy kan ook heterosigoties wees, 'n hoofletter en 'n klein oog. Dit bly swart. Kyk na die ander ene. Hy het grys oog. Kan jy verstaan? Hy kan niks anders te wees as kleinletter B's nie. Na genotipe, begin jou hand sommer outomaties skryf my ose en gamete. Kom ons kyk eers net na daardie ene. Of 'n hoofletter B of 'n hoofletter B. En hier kan die enigste variasie twee klein lettertjies B's wees. F1 bevrugting, waar is my liniaal? Okay, amper. Genaamd, kyk hoe lyk my blok. Okay. En dan ons kyk eers hierdie ene, ons toets eers. Hoofletter B en daar's daardie kombinasie. En dan wikkel ons gou-gou sommer deur daardie, want jy weet mos nou teen vraag 7, dit is hoe dit werk. Fenotipe 100% van hulle. Hulle het 'n hoofletter B. En volgens jou resep beteken 'n hoofletter B swart oë. So almal van daai muggies het swart oë. Genotipe almal van hulle. Maar sien jy dat almal twee verskillende letters, daarom skryf jy heterosigoties hoofletter kleinletter. Maar sien julle, dit is toe ons hom getoets het of hy so lyk. En nou moet ons gaan toets, lyk die arme ou
muggiekie nie dalk so in sy kromosome nie. En daarom doen ons dit sommer shortcut om te toets. Hey, my blokkie word elke keer op 'n ander manier getrek. Lang ons dit net reg doen. Ok, goed, so onthou ons gaan hom nou toets of hy so lyk. So en so. En daar is die, en hy kan ons glad nie verander nie, want hy het grys oogies. Kan, daar kan nie hoofletter wees nie. En daarom is dit jou kombinasie. Check of jou nou reg is. In hierdie situasie, daai ouens het 'n hoofletter en daarom is 50% van hulle het swart oë en daardie 50% van hulle het grys oë. Die genotipe wara 50% heterozygoties hoofletter kleinletter. Daai 50% heterozygoties kleinletter B is. Nou die doel van hierdie vraag, die doel van Marleen se vraag is om vir jou iets te leer. Het julle gesien ons toets om te kyk of dit homozygoties of heterozygoties is, en elke keer as jy hom so toets, dan toets jy hom met ene wat resessief is. Met andere, hy kan nie invloed hê nie, want is twee klein lettertjies. En daarom, hierdie type vraag wat jy nou gedoen het, dit staan bekend as 'n toets kruising. Hierdie hele een. Want jy toets om te kyk, is hy homozygoties of heterozygoties, en wanneer jy toets, moet jy hom altyd kruis met 'n homozygotiese resessiewe een. Daar gaan nog ander vrae wees waar dit dieselfde moet wees, veral wanneer 'n mens kyk na diere wat jy nie seker is, is daai dier 'n suiwer dier of is hy dalk 'n gekruiste een nie. Goed. Ander dag vir 'n ander vraag. Tot sins almal.